Vrygewigheid is die wil van God. Lukas 6 vers 38 sê: As julle gee, sal julle ontvang. Julle gawe sal na julle terugkom in volle maat, ingestamp, geskit om vir meer plek te maak, tot oorlopends toe vol. Met watter maat julle ook al meet, klein of groot, dit sal gebruik word om te meet wat julle sal terugontvang. Hierdie vers is deel van Jesus se leringe waar hy die beginsels van vrygewigheid en wederkerigheid beklemtoon. Die punt van hierdie vers is dat gee nie net 'n daad van vriendelikheid is nie. Dit is ook 'n beginsel wat die aard van God se vrygewigheid teenoor ons weerspieël. Wanneer ons onbaatsigtig gee, maak ons onsself oop om seëninge terug te ontvang, dikwels op maniere wat ons dalk nie eens verwag nie. Die woorde volle maat, ingestamp, geskit om plek vir meer te maak, tot oorlopends te vol, wys na die oorvloed wat uit gee kom. Dit dui daarop dat God se seëninge nie net voldoende is nie, maar oorlopend, wat sy begeerte beklemtoon om ons ryklik te seën wanneer ons met 'n vrygewige hart optree. Hier is 'n paar ondersteunende skrifte. 2 Korintiërs 9 vers 6 en 7 sê: Die saak staan dus so: wie synig saai, sal karig oes. Wie ruimhartig saai, sal volop oes. Elkeen moet gee soos hy in sy hart besluit het, nie uit spyt of dwang nie, want God het 'n blymoedige gewer lief. Spreuke 11 vers 25 sê: Mense wat ander iets gun, het self altyd oorvloed. Hulle wat ander se dors les, is self altyd verkoop. In Matteus 7 vers 2 staan: Want met die oordeel waarmee julle oordeel, sal julle geoordeel word, en met die maat waarmee julle meet, sal weer vir julle gemeet word. Handelinge 20 vers 35. Hier sê Paulus vir ons: In alles het ek vir julle 'n voorbeeld gestel, dat ons so hard moet werk, dat ons die armes kan help. Onthou die woorde van die Here Jesus: Dit is meer geseënd om te gee as om te ontvang. In samevatting, hierdie verse leer ons dat vrygewigheid 'n absolute belangrike aspek van die Christelike lewe is. Dit moedig ons aan om vrylik en met vreugde te gee, met die versekering dat God in dieselfde manier sal reageer, dikwels op maniere wat ons verwagtinge heeltemal oortref. Dit wys dat die maatstaf van ons gee 'n direkte impak het op wat ons ontvang en dat vrygewigheid nie net ander bevoordeel nie, maar ook seëninge en verkwikking na onsself toe terugbring wanneer ons gee. Dit leer ons ook om bedag te wees op hoe ons ander behandel, aangesien dit ons eie ervarings direk beïnvloed. Hierdie beginsel verryk nie net ons lewens nie, maar bevorder ook 'n gees van gemeenskap en liefde onder mekaar.